As ons een donderdag aand lank gelede in Jerusalem was, so ons gesien het hoe 12 mans deur die stadspoort stap. Een van hulle is Jesus. Hy stap na die grootste verwerping in die geskiedenis van die kosmos. Verwerping nie deur sy eie disippels, sy volk nie, maar deur die Vader self. Hy het gekom om mense te red. En mense verwerp sy poging om gered te word. En dit is 'n vreemde pyn. Jy wil so graag iemand help om hemel toe te gaan. En hulle sê nee. Hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam, sê Hebreërs? En hier stap hy met die geweld, anticiperend van die wat kom, stap hy met pyn en ek dink hy het kort gehuil. Waarheen is hulle op pad? Met kere het Jesus die hele nag hier in Getsemane deurgebring, geworstel. Nou stap hy vir die laaste keer die tuin binne. Dit sou die grootste worstelgebed in die geskiedenis van die heelal wees. Eendag in die hemel sal ons weet wat hy hier deurgemaak het. Hy was totaal verwoes, psigies. Sterf die tweede dood. Die mense ewige toekoms was op die spel. Hy kon dit vermy het. Maar hy het ons gesien en deurgegaan. Dit was die laaste geleentheid wat Jesus gehad het om met sy disippels te gesels. Baie keer op 'n sterfbed sê iemand die laaste paar woorde. Dis belangrike woorde. Hy moes vir oulaas vir hulle iets sê wat hulle vir altyd moes onthou. En 'n mens onthou beter deur 'n beeld. En dit wat Jesus wel geleer het, is so treffend dat 'n mens vir 'n leeftyd daaroor kan peins en dit eintlik nooit kan uitput nie. Vir 3,5 jaar het Jesus aan sy disippels probeer verduidelik hoe danig hulle verhouding met hom moet wees. Hy het nie geslaag nie. Daar is soveel pyn in sy hart. En het net aangehou en aangehou en aangehou. Godsdienst is 'n verhouding. Die hele lewe gaan oor verhoudings. Verhoudings is kompleks. Verhoudings is sensitief. Verhoudings kan enige tyd in 'n ramp verander. Terwyl hulle aanstap, het is Paasfees, helder maan, val die helder strale van die volmaan op 'n vrugbare wingerdstok. En Jesus en sy disippels sien die wingerdstok hier voor hulle en hulle stap nader. Wat Jesus aan sy disippels gesê het, sê hy natuurlik ook vandag vir jou en my. Johannes 15 vers 1, ek is die ware wynstok. Daar's baie wynstokke. Hy sê my ek is die regte kultivaar en my Vader is die boer. Hy vergelyk homself met 'n wingerdstok. En sy pa kyk
na die wingerdstok. Wanneer mens die Bijbel lees, ontdek jy interessante beelde waarmee Jesus hom gedurig deur vergelyk. Vir verskillende situasies, hy is die lig, as dit donker word in jou lewe, hy is die water, as jy dors is, 'n geweldige lang lys beskrywings vir elke lewenssituasie. Kom ons kyk na so 'n paar daarvan, daar's te veel om alles op te noem. In Johannes 8:12 sê hy dat hy die lig van die wêreld is. 10:9 hy is die deur. Hierdie is so ryk aan simboliek. 10:11 is die herder, want jy ken nie die pad nie. Jy verdwaal blerend tussen die klowe van die lewe. Maar 'n herder is 'n soekende wese. 11:25 ek is die opstanding en die lewe. 14:6 ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hierdie is net 'n fraksie van sy name wat hy homself gee. En nou staan Jesus en sy disippels langs 'n wingerdstok, 'n preel. En hy sê vir hulle: "Hy is die ware wingerdstok." Nou, watter simboliese waarde het 'n wingerdstok gehad? Wat sê die argeologie? En wat sê die Bybel? Psalm 80:9-12. Hy het 'n wingerdstok in Egipte uitgehaal en het hier kom plant. Nadat hy die nasies uitgedryf het, vir hom plek reggemaak. Sy wortels het gegroei en hy het die land ingeneem. Sy skaduwee het die berge oordek. Sy ranke, die magtige seders. Hy het sy ranke uitgestoot tot by die see, sy lote tot by die Eufrat. Hy vat die swakste plant en hy maak hom metafories 'n alles oorheersende boom. Die wingerdstok was die simbool van die Joodse volk. Interessant. En dan die tekste wat dit gee. Ongelukkig het hulle nie die boodskap van die wingerdstok uitgeleef nie. Hulle het 'n nasionale verlosser gesoek, nie 'n persoonlike verlosser nie. Jesus was besig om sy disippels te verduidelik dat hy eintlik die ware wingerdstok is. Hy is die antitipiese wingerdstok. As jy destyds geleef het, en tot voor Herodes 'n pragtige paleis kon gestap het, sou jy 'n goue wingerdstok gesien het, pragtig versier, hier by die ingang van die tempel. Eerste ding wat jy sou gesien het, 'n wingerdstok. Pragtig mooi, nie groen nie, maar in goud. Hier het ek onlangs in Israel afgeneem. Wat sien jy op hierdie muntstuk, antieke Joodse muntstuk in Jesus se dag, 'n drywe tros. By die Jode het baie Jode het geglo dat omdat hulle aan die uitverkore volk behoort, hulle outomaties vir die ewige lewe kwalifiseer. Dit is 'n sindroom wat ons nog vandag kry. Behoort aan die regte kerk, etnies korrek, ek gaan hemel toe. Ons het nie baie verander nie. En nou kom Jesus en hy sê, ek is die ware wingerdstok, nie die een wat julle daar voor Herodes se paleis sien nie. So wat probeer hy die Jode leer? Die feit dat hulle deel van die uitverkore volk is, maak hulle nie noodwendig kandidate vir die hemel nie. En hy sê ook vir jou en vir my dat om aan die regte kerk te behoort nie noodwendig beteken dat ek nou 'n paspoort het om hemel toe te gaan nie. Dit is moontlik om in die waarheid te wees sonder dat die waarheid noodwendig in jou is. Dit is moontlik dat ek in die regte kerk met 'n verkeerde motief sit.
Binnen in die rechte kerk, die ware kerk, is ook die ware wijnstok, Jesus Christus. Alleenlik, uitsluitlik, as ek in hom ingeplant is, het ek die ewige lewe. Die geskiedenis leer ons die tragiese verhaal dat God in die meeste van sy volk van destijds geen behaag gehad het nie. En nou kyk ek in my eie lewe, waar staan ek? Dink jy daar is nog 'n rede waarom Jesus homself met die wingerdstok vergelyk, behalwe die Joodse simbool, wingerdstok? Waarom nou juist met 'n wingerdstok en nie met 'n reuse sederboom nie? Dit was die boom van die antieke wêreld gewees. Palmboom sou hom ook baie goed voorgestel het. Ek het hierdie reus in Egypte afgeneem. Pragtig, regop staan en al sy trots en grasie. As die wind waai, ritsel net sy boonste blare, maar die stam staan onbuigbaar. Wat 'n pragtige beeld. Sou dit nie beter by hom gepas het nie? Het jy al die sterkte van wingerdhout getoets? Seker die swakste hout wat daar is. Die een in ons vorige erf kon nie op sy eie staan nie. Hy moes teen 'n stellasie opgelei word. Seker die swakste hout wat daar is. Die een paal by die traliewerk moes dit afgebreek en die hele wingerd het saam met die paal op die grond geval. Hy sê hy is die wingerdstok. Hy is nie die seder of die palm nie. Ek weet nie of sy stam die mooiste van boomstamme is nie. Jesus sê ek is 'n wingerdstok. Wat het Jesus bedoel toe hy het gesê het, ek is die ware wingerdstok? Hy preek vir hulle met 'n hart wat breek van pyn. Jesus het sy algehele afhanklikheid aan sy Vader hier probeer verduidelik. Jesus die ware wingerdstok kom aarde toe en hy raak geheel en al van sy aardse ouers en sy hemelse Vader afhanklik. Hy kom in afhanklikheid kom hy in die wêreld en sy pa wat arm is moet vir hom sorg, sy aardse Vader. Die magtige palmboom staan onafhanklik op sy eie krag. Die wingerdstok hou in diepe afhanklikheid aan traliewerk vas. Kan nie op sy eie staan nie. Jesus, die magtige tweede persoon in die Godheid, het sy onafhanklikheid opgegee en in absolute totale afhanklikheid aan die traliewerk van sy Vader se krag kom rank. Totale afhanklikheid. Die reuse harde koel staan trots, selfversekerd. Son kan niks aan hom doen nie, die koue ook nie. Onafhanklik op sy eie, die storms kan maar kom. Kon hy nie harde koel gekies het nie. Hy het inherente krag om die elemente van die natuur te trotseer. Hy sê in Johannes 5 vers 30, uit my eie, soos 'n seder of 'n harde koel, kan ek niks doen nie. Ek soek traliewerk. Jesus verlaat sy onafhanklikheid, sy sederboom, sy harde koel, sy palm, van Godheid alleen, en hy kom rank aan die traliewerk van sy Vader se krag. Het is my voorreg gewees om 'n paar keer die seders te kon gaan besoek het. Wat 'n oomblik. Uiteindelik jy ry lank, vat jou 'n halwe dag. Uiteindelik is jy bo waar die laaste paar prinse van die antieke tye nog pronk. En Frankryk het ouerskap gevat van hierdie laaste klompie seders en hulle hoop om 'n bietjie aanplantings te doen. Simbole van ewigheid. Simbole van krag, simbole van uithou vermoë,
Daar was nie nog so 'n boom in die antieke tye nie. Wie het hierdie gesogte hout kom kap en waarom? In die Louvre het ek gaan staan en kyk na Sargon die tweede, die koning wat die 10 stamme in 722 in ballingskap geneem het, 'n magtige koning. Hy het seders gaan haal in Libanon, dit afgebring na die see toe, en hier sien ons in die relief van Sargon die tweede, hoe hy hierdie kosbare hout vat, om sy prachtige paleis wat onlangs ontdek is, te versier. Hier is hulle in die bootjies, met die sederhout, die beste hout, op pad na paleis toe. Jesus, die sederhout, is nie op pad na paleis toe nie. Hy is pad om verbrand te word deur die vuur van my sonde en die gloed van die Vader. Die hitte van die somer brand, die koue van die winter byt, maar die seder staan trots, alleen, onafhanklik. Dwars deur die jaar met sy seisoene van bitterkoue en versengende hitte, bly sy voorkoms groen en mooi. Dit is die seder. Dit sou eintlik by Jesus gepas het. Beitels het selfs dooie sederhout in kunswerk omskep. Een van die ou bome is dood, ons weet nie waarom nie. En Rudi Ragman het gekom om hierdie dooie hout nuwe lewende waarde te gee. En weet nie of jy iets hier kan sien nie. Hier sien jy dit beter. Rudi Ragman het die lelikste tak van hierdie dooie seder in die mooiste simbool omskep. Jesus aan die kruis. Hier is in die 70 motiewe, kruismotiewe hierin. Waarom vergelyk Jesus homself nie met die seder nie? Dis so prachtig. Die digters skryf oor die seders, Lalinière in Franse, wanneer tyd by die seders kom, dan staan tyd stil. Majestueus, dit pas moes eintlik by Jesus. In teenstelling met die kragtige seder kry ons die swakke wingerdstok wat in afhanklikheid met sy tenger ranke aan traliefwerk moet vashou. Die twee. Godheid en mensheid in een persoonlikheid. En wanneer die yswind kom, val sy blare af en die breintakke met hulle lelike knoetse staan in skaamte. En Jesus sê, ek is die wingerdstok. Ek is die wingerdstok. Wat 'n pragtig uitbeelding van Jesus se geboorte en sterwe, aanvanklik groen en mooi, maar later vasgerank in die kruishout, vaal en lelik. Die blare van die wingerdstok ritsel in die koel windjie van die nag. Hy wat die onafhanklike hemelse immergroen boom is, gaan so lelik en afhanklik soos 'n wingerdstok aan die kruis kom vasrank. Soos 'n druiwestok sy groen blare en vrug in die winter verloor, so het Jesus sy skoonheid aan die winter van 'n kruishout kom verloor. Hy sê vir hulle, ek is die wingerdstok. Hy kon trots en onafhanklik opgetreed, want hy was God. Hy was die groot seder. Maar hy raak geheel en al van sy Vader afhanklik, die grootste toets in sy hele lewe. Want hy is terselfde tyd God en mens. Hy kon sy Godheid onafhanklik van die Vader gebruik het. Maar hy word 'n wingerdstok. Nie een keer het Jesus sy Godheid onafhanklik van sy Vader se goedkeuring gebruik nie. Wat is selfbeheersing? Hy sê Johannes 5:30, uit my eie kan ek
niks doen. Ek wonder of ons hierdie besef, ons wat so baie dinge uit ons eie doen. Jesus Christus, die absolute onafhankelijke, die skepper van die kosmos, die instandhouer van elke levende wese, word so afhankelijk soos een wingerdstok. Hy groei uit die nederige grond van die mensheid op. Dwars deur sy lewe rank hy in groot afhankelijkheid teen die traliewerk van sy vaderse genade. Uit myself kan ek niks doen nie. Petrus sê, Jesus, kan jy my in die symbool van die wingerdstok sien? En ek dink hy het vir Petrus so om die lyf gevat, want hy het geweet wat Petrus oor 'n paar minute sou doen. Johannes, verstaan julle, vir 33,5 jaar het ek in volkome afhanklikheid van my vader geleef. Soos lote aan die traliewerk rank, soos ek dag en nag, oomblik vir oomblik, aan my hemelse vader vasgerank. En nou wil ek hê dat julle die grootste geestelike les van alle lesse moet leer. Dis die geheim, Petrus, Johannes en julle ander, vir geestelike sukses. Die disipels staan nog 'n bietjie nader om alles te hoor wat hy sê. Iewers op Patmos, in 'n spesifieke grot, een sabbatoggend, onthou Johannes hierdie woorde, Jesus se woorde, en hy skryf dit neer. Uit my eie kan ek niks doen nie. Julle moet in my bly, en ek en julle, 'n loot kan nie uit sy eie vrugte dra, as hy nie aan die wingerdstok bly nie, en so ook nie as julle nie in my bly nie. Hy praat met sy maats. Net in die wingerdstok vloei daar lewegewende sap, en net in Jesus vloei daar lewegewende sap. Ek weet nie of ons besef hoe afhanklik ons eintlik moet wees nie. Ons haal asem. En soos ons asemhaal, moet ons ons afhanklikheid van hom besef. 15:5, ek is die wingerdstok, jy is die lote, wie in my bly en ek in hom. Jy het niks om op te roem nie, dra baie vrugte, want sonder my kan jy niks doen nie. Wat wil hierdie wingerdstok vir die lote doen? 'N loot met die wingerdstok verbind, lewer altyd vrugte op, op die regte manier. En as ek aan Jesus verbind is, waaragtiglik momenteel aan hom verbind is, Paulus noem die in hom motief 163 keer in sy geskrifte. In hom, in hom, in hom. Dit is die resept vir sukses. As hy loot aan die wingerdstok bly, gaan hy vrugte dra. En as ons aan Jesus verbind is, sal die pragtige vrugte van, en hier het ons die 9 vrugte van die Gees, liefde, vrede, vreugde, geduld, vriendelikheid, getrouheid, goedhartigheid, nederigheid en selfbeheersing, aan die lote van my lewe verskyn. Ek moet dit op 'n ander plek kry, want ek het dit nie. Paulus sê, ek elendige mens, 'n elendige mens kan nie vrugte produseer nie. Kan mense na ons lewens wingerd kom en heerlike trosse drywe van 'n aangenaamheid by ons kom pluk en by ons geniet. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As ek 'n weggegooide loot, of is ek met Jesus die wingerdstok verbind? Dis om en by middernag, Jesus staan saam met sy disippels langs 'n wingerd, en hy pleit ernstig met hulle. Dit was sy laaste preek.
Hy het gehou vir heel laaste. My diepare vriende, ek is die wingerdstok. Julle is die lote, soos die loot vasgroei aan die wingerdstok, so moet julle aan my vasgroei, en so groei ek vas aan my Vader, in absolute afhanklikheid. Soos die lote onafgebroke kontak met die wingerdstok het, so moet julle onafgebroke die krag van my Gees ontvang. Ek wil in julle vloei, maar dan moet julle in my ingeënt wees. En dit wat Jesus daardie laaste nag voor sy kruisiging aan sy disippels gesê het, sê hy ook vandag vir jou en my. My dierbare ou kindertjies, bly asseblief geduldig in my. Anderste gaat hierdie lood weggegooi word. Jy kan nie op jou eie funksioneer nie. Ek het 'n CD van Handel. Nou wanneer hy in die hoëtroustel ingedruk word, die oomblik as ek dit doen, is daar onmiddellike hemelse musiek wat die hele vertrek vul. Wanneer ek die eject knoppie druk, is dit doodstil. Dit is nodig dat ons so CD's gedurig in Jesus moet bly, sodat die hemelse musiek deur ons kan speel, die halleluja. Die gevolge om in Jesus te wees, die lewe van die wingerdstok word die lewe van die loot, soos my CD halleluja sing. Sing ek 'n ander lied, as ek in hom ingeënt word, 'n ander halleluja, 'n ander vreugde, 'n masochistiese godsdienstige vreugde. Die sondaar koppel sy swakheid aan Christus se krag, sy leegheid aan Christus se volheid, sy broosheid aan Christus se blywende mag. Christus wil ons mensheid binnendring en ons mensheid moet hom binnendring. Dis byna middernag. Die maan se silwerlig skyn op die wingerdstok op Jesus en op sy 11 disippels en hy praat met hulle. Johannes 15:1-2. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer, landbouer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. As ek 'n loot is wat nie vrugte dra nie, gaan ek afgeknip word. Ek maak of ek in hom ingeënt is, maar is nie. En dit is 'n skrikwekkende gedagte. Maar wat gebeur met die lote wat wel vrugte dra? Jesus sê, elkeen wat vrugte dra. En hier is nuus wat miskien nie so goed klink nie. Snoei die Vader reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. En hy praat met hulle. En hulle weet wat sê hy. My oupa was arm. Hy het wingerde gesnoei vir 0.5 kroon, lank gelede, waar hy was. My ouma het maar klere gekry by die vriende en die familie. Maar ek het baie keer gekyk as oupa wingerde snoei. Voor hy begin, sien jy baie takke en blare hier aan die wingerdstok. Maar wanneer hy klaar is, sien jy omtrent niks nie. Dis nie my oupa hierdie nie, dis maar net 'n illustrasie. As die wingerd kon praat en huil, sou die wingerd seker gesê het, hey, ek was nogal tamelik groot voor jy begin snoei het. Ek het 'n vertoon gehad. Hier's niks oor nie. Maar oupa het geweet wat hy doen. Party van die lote sleep op die grond en hy moet hulle lossny van die dinge op die grond waaraan hulle vas is.
want hulle moet boontoe rank, nie ondertoe nie. Oupa klim op 'n leer en dan snoei die dak van die priëel amper heeltemal weg. Hy weet daar is oortollige blare wat lewenssap van die vrugte af weghou. Baie van die boonste lote moet weggesnoei word sodat die strale van die son kan deurkom. En ek kyk hoe oupa daai wingerd vir half kroon snoei. As die wingerd kon praat en huil, sou hy seker gesê het: Ek was so groot en so mooi en so teatraal indrukwekkend. En kyk nou, hoe klein maak jy my nou? Waarom die saag en die snoeimes? Waarom die pyn? Waarom die vernedering? Sal die snoeiproses dan nooit 'n einde kry nie? Ek weet nie of jy op hierdie oomblik gesnoei word nie. Maar ek moet net vir jou sê, as jy die Here lief het, en as 'n paar goedjies wat moet afkom, gaat hy vir jou seermaak. Seermaak om mooi te word. Seermaak om vrugte te dra. Wat is jou gesindheid teenoor die snoeimes van die lewe? En is interessant wat het soort snoeimes hy gebruik. Snoeimes wat ek nooit gedink het hy sou gebruik nie. En is seer en is pynlik. God die Vader is die landbouer, wanneer hy snoei is hy gelukkig. Naby aan my, hy kan dit nie van 'n ver afstand doen nie. En hy weet hoekom sekere takke gesnoei moet word. Takke wat net vertoon is, wat nie gaan vrugte dra nie. Wanneer hy snoei, is hy by my. En as ek seer kry, kry hy seer. Hy kyk na ons en hy sien patetiese ou vruggies. Ag, wêreld. En die goeie suur. Hy sien potensiaal vir baie meer vrugte as ek kom toelaat om aan te hou snoei. Moenie met die snoeimes beklei nie. God is besig om te snoei. Ons uitdaging is nie om te probeer vrugte dra nie. Ons uitdaging is om afhanklik van hom te bly momenteel. Hoe meer tyd ons met hom deurbring, hoe groter gaan die trosse drywe van 'n heilige lewe word. Ek dink voor hy daar weggestap het, het hy vir hulle gesê, bly in my. Bly in my. Bly in my.